Baie dankie. Ek het nou al so gewag en gewag en gewag om hier te kom. Goeiemôre. Goeiemôre. Sanibona. Die vraag is, hoekom het ek die beroep gekies? Die antwoord is eenvoudig. Ek het groot geraak in uitdagende omstandighede. Daarvoor sê ek weier en weier beslis om 'n slagoffer van dit wees. Die boodskap is dat as jy in 'n gemeenskap woon, beteken dit nie dat jy so daai gemeenskap gaan wees nie. En ek voel vandag so trots en so bly dat een van die maatskaplike werkers wat ek saam gewerk het, daai tyd in die jeug en Renise het dit so oorkom my. So 'n klein leidjie. En sy kan nou sien dat wat jy gedoen het, dit gewerk. So my werk as ontwikkelaar is nie om mense jammer te kry nie. My werk is om mense te bemagtig. My werk is om seker te maak dat jy sien wat goed is in jou. Jy sien dat jy iets kan doen. Jy kan 'n verandering maak. My werk is om seker te maak dat jou trots is terug en daar is hoop in die gemeenskap. En as jy een kleer, net een kleer kan verander, daar een kleer verander gesin. En daai gesin verander die gemeenskap en daai gemeenskap verander die hele land. So dis 'n boodskap. Daar's 'n prentjie wat in ons gedagte is dat ons mense kry swaar en ons mense is arm. Ja, dit is daar. Maar wat doen ons as ontwikkelaars, as maatskaplike werkers? Ja, dis goed genoeg wanneer ek 'n kostakkie vir 'n kliënt gee, maar dis 'n quickie. Wat gebeur oor môre as daai kos is? So ons moet opkom met oplossings wat lang gaan staan. Nie oplossings van vandag nie. Ek kry die kospakkie, my koskassie is nou uitgestol. So nou kan ek 'n lekker dop vat. Dis wat die mense doen. So ons moet nou vir ons mense bemoedig dat ons mense moet seker maak dat hulle kan iets doen op hulle eie. En net hulle kan 'n verandering maak, niemand anders nie. So dit is my werk. En dit is so nice as ek sien wanneer ek werk in die gemeenskap en rondstap, dan sien ek die mense baie hulle sê, "Hi Jean, dit beteken okay, iemand het iets opgelet." En my werk is om seker te maak dat ek 'n bydrae moet lewer in daai persoon se lewe. En die bydrae wat ek gaan lewer in daai persoon se lewe, gaan las vir ewig en vir ewig en vir ewig. En dit maak my trots en dit is die rede waarom ek elke oggend kan opstaan en te gaan werk. Want ek weet die meeste van die tyd, daar's baie politiek in die gemeenskap. Ek gaan my kop stamp. Ek gaan met verskillende mense praat, verkeerde mense praat, goeie mense praat en ek gaan leer. So, dit maak dat ek elke dag opstaan en seker maak dat ek het iets om te doen. En wanneer ek kop stamp met mense, dit leer vir my ook as persoon. So, dit is hoekom ek gemeenskapontwikkeling doen. Ek was 'n bietjie weg van 'n tydjie, net 'n breek gevat, kom ek weer terug. So, vir my is dit regtig 'n voorreg om vir dis te werk. Want hoekom? Ek hou van dis se waardes. Excellence. Om seker te maak dat as jy iets doen, jy doen dit goed. En daai een persoon wat dit aan doen, gaan 'n hele groot verskil maak. En dis hoekom ek betrokke is by dis. Ek hou van die waarde van dis en ek hou waarvoor dis staan. En dit is al. Thank you.